Goeiemôre, hier uit 'n winderige Tennessee uit. Ons is besig om in die fall te gaan. Kyk my bome agter. Hoe val die blare en kleur dit. Breaking news. Dis nou amptelik. Die refugee program vir die jaar is gecap na 7500 mense. Wat beteken dit? Dit beteken dat die mense wat nou al reeds in Amerika is, is nie deel van daai getal nie. En ons weet is omtrent so 400 mense in Amerika omtrent op die oomblik. So dis nie deel van die 7500 nie. Die 7500 is vir die finansiële jaar wat begin het in Oktober, 1 Oktober. En hy loop tot einde September toe. So dit beteken as jy vat die 7500, hulle gaan omtrent, as hulle boutjies wikkel, omtrent elke maand so 650 of bietjie meer as dit mense moet prosesseer om Amerika toe te kom om daai kwota te maak. So die van julle wat nou in die pipeline wag, sodra as die Democrats eendag wakker raak en die government oopmaak, dat die budget goedgekeur word, dan sal dit begin. Die prosesering gaan nog steeds voortgaan, daai interviews en goeders in Suid-Afrika, maar jy gaan nie kan vlieg tot die ding is gelig is of tot die budget goedgekeur is nie. En dan sal die vlugte begin kom. So, en dan gaan die mense begin inkom en dan gaan tel hulle van daar af 7500. So die wat nou wag om te kom en aansoek gedoen het en nog niks gehoor het nie, moet nou nie dink, o, hier, daar's my kans gone. Ek gaan dalk hier een van die 7500. Dink maar net daaraan, 7500 is baie, baie mense. Daar is sekerlik meer wat al aansoek gedoen het vir dit, ons is nie seker hoeveel nie. Maar 7500 is net die jaar. Onthou, volgende jaar, einde September volgende jaar, is daar nuwe budget weer. En as hulle geld opgebruik, soos baie keer wat gebeur, dan sien die government, okay, hulle het dit mooi goed gebruik en gee hulle vir hulle increase op die budget vir die volgende jaar. Of partykeer hier teen die laaste 2-3 maande van die jaar, dan as jy jou budget opgebruik het en 'n ander wat nie syne gebruik nie, dan gee hulle van sy geld vir jou en kan jy jou nou extend. So 'n mens weet nooit hoe die dinge gaan loop nie. Moet nou nie negatief raak oor die bedrag van 7500 of die getal nie. Dit is nog steeds, as jy daaraan dink, meer as 650 wat hulle moet proses elke maand om by daai getal uit te kom. So kom ons kyk maar hoe gebeur dit, hoe vinnig. Ons hoop maar almal hulle gaan die budget vinnig approve om die government oop te kry, want as dit gedoen is, dan sal die ding weer in die gang kom. So die wat al wag, wat al vliegkaartjies gehad het en wat op lyn is, julle sal obviously die eerste groepe wees wat gaan kom van die 7500 en dan gaan die mense begin inkom. Die plekke wat ek van weet sover is Dallas, Des Moines in Iowa, Georgia, Noord- en Suid-Carolina of Noord-Carolina, Connecticut. Dis die plekke wat ek weet die ouens heen gaan. Ek weet nie of hulle gaan extend na nog ekstra plekke toe nie, maar die Suid-Afrikaanse refugees wat inkom, gaan na daai plekke toe. En dan ook dink vir jouself daaraan, die voordeel wat ons het as Suid-Afrikaners. Jy kom nou voor enige ander buitelandse refugee wat al miskien maande of jare wag om in te kom. So geniet dit. Ek sien julle weer môre sien met iets nuuts. Baie dankie.